Ek gesels met Nick Morgan, hy is die bestuurende direkteur en stigterslid van Opportunity Private Capital. Goeiemôre en baie welkom. Davie, is great om terug te wees. Is heerlik om jou te kuier altyd. Ja, ek's bly ek woon in die Kaap. Inderdaad so, gepraat van, jy het 'n klomp beskikbare beleggingsgeleenthede in die Kaap, 'n klomp beleggings waar daar is in sekere nisbedrywe, jy weet, in Kaapstad en rondom Kaapstad hoofsaaklik. So hoe gaan dit daarmee? Die res van die land gaan mos 'n bietjie woes. Nee, dit gaan woes. Jy's reg, Davie, ons werk in 'n nissektor. Ja. So wat 7 jaar gelede het ons strategie heeltemal verander om net slegs te fokus op beleggingsontwikkelinge in die groter Kaapstad gebied. Ja. Ons het net gevoel dat die onderliggende fondamente van eiendom en die plaaslike ekonomie beter sal wees vir die besigheid waarin ons is. En het lyk my of dit 'n goeie besluit was, want selfs met die probleme wat in ander dele van die land ervaar word, is dinge in die Kaap relatief stabiel. Ja. En David, daar is beslis toenemende bewyse dat al hoe meer mense na die Kaap toe verhuis. En daar is ook voorspel dat oor die volgende 5 jaar of so die ekonomiese groei van die Wes-Kaap hoër sal wees as die algemene Suid-Afrikaanse groei. So dit is 'n goeie beleggingsbestemming. So ons wat in die nissektor is, bewys redelik suksesvol, ja. Dis nou semigreer wat hulle noem. Jy was vroeër jare was jy by ons gewees, jy het vertel van 'n nuwe ontwikkeling waarmee jy besig is. Hoe maak jy 'n vordering daarmee? Ja, jy is reg, ek het. Die siviele dienste op die ontwikkeling is voltooi. En die konstruksie op fase 1-1 is in volle swang. En hierdie eerste fase is eintlik alreeds uitverkoop, wat baie goeie nuus is. So volgens die ontwikkeling bouprogram, kan die beleggers hul opbrengste op hul beleggings rondom volgende maart verwag. Wow. En dan kry hulle die keuse om oor te rol na 'n volgende beleggingsgeleentheid. En dit is great, want hierdie beleggers het met 15% per jaar belê, vaste rentekoers. So afhangende van wat die kapitaalbedrag was. Ja, wel, dit is natuurlijk, soos jy nou gesê, die ding word oorgerol na die volgende projek en die volgende projek. Is julle besig met dit klompie ander projekte? Beslis ja. Ja, die ander ontwikkeling is een woonstelkompleks, ook in die gewilde noordelike voorstede van Kaapstad. En dit is 'n baie, baie aangrypende terrein. En die siviele dienste is amper voltooi. En ek moet sê, Davie, die beleggers geniet dit nogal, nee, om die aktiwiteite op die treine te sien, want dan sien hulle dan what's the Afrikaans word? They can see the vordering. Ja. Jammer. Vooruitgang. Lost in translation. Yeah. Hulle sien die vordering van hulle belegging en die ontwikkeling. En ons het onlangs 'n beleggingssiklus op hierdie ontwikkeling toegemaak nadat dit ten volle ingeteken was in rekordtyd, wat fantasties is. Mm, so jy laat altyd nuwe projekte waar beleggers kan belê, soos nou. Ja, daar's verseker nou een. Ja. Ja, eintlik, Davie, in een van jou onderhoude, vroeër in die jaar op 'n finansiële program, het jy die volgende vir die aanbieder gesê, jy het genoem, keep open your eyes, look out for opportunities that are gonna be there. Wel, Davie, is baie goeie insig van Opportunity Private Capital, het 'n nuwe geleentheid vir beleggers, met 'n nuwe beleggingssiklus wat nou net geopen is, en dis 'n minimum belegging van R100.000, en 'n geprojekteerde vaste rentekoers aan beleggers van 14% per jaar. Nou maar toe, daar het jy dit. Nick Morgan, baie dankie dat jy weer een keer by ons het raak gemaak, het is altyd lekker met jou te gesels. Dankie, dankie. Jy is so opgewonde. En dankie dat jy Afrikaans gepraat het, so te loops. En so mooi Afrikaans gepraat het. Dankie, man. As jy bestuurende direkteur en stigterslid van Opportunity Private Capital, dankie daarvoor. Dankie, dankie daarvoor.